Die Ossewa brandwag is 'n verskriklike interessante beweging. En soos wat ek altyd sê vir mense as ons oor die oorbewe gaan praat, daar's verskriklik baie wanpersepsies rondom die Ossewa brandwag. Was 'n klomp nazi's, was 'n klomp verregse Afrikaners gewees. Hulle wou staatsgreep veroorsaak in Suid-Afrika en hulle wou hê Hitler met die oorlog teen Engeland wen. En dis alles presies die waarheid. Maar daar is 'n caveat. As ons hulle binne konteks sien, dan lyk dit soos mense wat eintlik maar gebruik gemaak het van Hitler en nasionaalsosialisme vir hulle eie Afrikaner nasionalistiese doeleindes. En dit is waarmee ek graag dan nou wil begin. Is ek wil hê u moet in ag neem derentyd dat die vrouens oor wie ons gaan praat, elkeen hulle eie motiewe gehad het en nie noodwendig meegesleer was deur idees en dit net gevolg het sonder enigszins hulle eie agentskap nie. Goed, omdat die Ossewa brandwag beweging is wat nie vreeslik bekend is vandag nie, het ek gedink ek wil heel eerste 'n redelike historiese oorsig gee, kort historiese oorsig van so 15 minute en daarna wil ek graag oorgaan na die vroue afdeling van die Ossewa brandwag waar ek dan wil stilstaan by die vroue. Goed, so as u kyk, gaan u sien dat daar redelike organe by hierdie massa volksbeweging was. Onder andere die boerejeug, die stormjaars, dan die interneringskampe en dan die vroue afdeling. Maar ek sal vir u later dan wys met die karakteriserende aktiwiteite en die organisasie en die leierskap hoe veelsuidig hierdie beweging was. Goed, so kom ons begin by die historiese. U moet in ag neem dat die Ossewa brandwag gestig is in 1939. Februarie 1939 is die OB gestig. Het was 'n direkte gevolg gewees van die 1938 eeufeesvieringe. Nou, u behoort te weet, hierdie was 'n ongelooflike groot fees in Suid-Afrika gewees. Die 100-jarige viering van die groot trek. Almal het ongelooflik emosioneel geraak. Aanvanklik het hulle gedink net twee waantjies gaan van Kaapstad af, of van Johannesburg na Pretoria toe ry. Later was dit 9 waans, meer as 500 dorpe is besoek. En u weet, in elke ou dorpie in Suid-Afrika is daar so 'n ou monumentjie of sement waardeur die osse gegaan het. Nou, soos wat hierdie osse en waans deur Suid-Afrika beweeg het, so het daar 'n ongelooflike groot gees, emosionele gees van eksklusiewe Afrikaner nasionalisme gegroei. Afrikaners was op daardie stadium redelik teneergedruk gewees. Dit was 'n tydperk gewees waar Old Mutual byvoorbeeld baie groot was. Om net een voorbeeld te gebruik, het die Afrikaner Toussaint Lam gestig as teenvoeter daarvoor. So om hierdie voorbeeld te gebruik as illustrasie, moet jy in ag neem dat die Afrikaner homself nog nie regtig gevind het tydens 1938 nie. Maar dit was 'n tydperk hier gewees waar die Afrikaner gevoel het vir die eerste keer kan hulle begin trots wees. En u weet, hierna was die ATKV ook gestig en dit was hoofsaaklik as gevolg van hierdie Ossewa trek waar die ATKV 'n verskriklike groot impak begin maak het op die Afrikaner se lewe, ook Afrikaner maatskappye. Die eeufees was 'n geleentheid ook gewees vir Afrikaners om weer die hande te vat. U moet weet, in 1938 was die Afrikanerdom polities baie verdeeld gewees, met die Verenigde Party aan die een kant en die Nasionale Party aan die ander kant. So, vir die eerste keer kon Dr. Malan, Dr. Herzog en Smits uiteindelik om 'n tafel sit en die hand vat en sê, ons het 'n skietstaking vir hierdie tydjie. So die Afrikaners ou sappe en natte het gesaam en saam braai. Dit was die eerste keer in 'n lang tyd. Joiners en bittereinders het gesels oor die Anglo-Boereoorlog. Dit het gevoel asof die Afrikaner weer verenig gaan wees. So u kan dink, Afrikaners is bliksems in die sin dat as hulle 'n geleentheid raak sien, veral die kulturele entrepreneurs, dan gaan hulle dit gebruik. En dis wat hulle gedoen het. Hierdie is 'n baie interessante foto van die waantjie vrou en moeder. Elke waan het 'n naam gehad en vrou en moeder was een van die waans. En rooi Afrikaner osse is natuurlik gebruik om hierdie waans deur te trek. Goed. En dan hierdie foto is seker verteenwoordigend van die volksmoeder ideologie in die Afrikanerdom, waaroor ek baie kan praat. Maar ek wil graag u laat let op die vroue se teenwoordigheid hierso tydens die 100-jarige viering van die groot trek. Die ding is, vroue wat 'n tipe van 'n inspirasie geword, ook baanmerkers. Kyk byvoorbeeld die wit. Dink gou-gou daaraan, met daai voortrekker tannies wit rokke gedra. En baie vuil raak as jy van Graafry net aftrek tot in Potchefstroom met 'n wit rok. So waarom die wit rok? Dit is die simbolisering van die reinheid. Virgin Mothers of the Nation. Hierdie is hoe die Afrikaner uiteindelik die vrou gekonstrueer het. En die vrou het 'n magtige simbool geraak. En die vrou het 'n simbool gebly tot en met 1990.
toe die Afrikaners begin bykom het en vroue geskiedenis begin skryf. Voor dit was dat hoofsaaklik regeer deur die Afrikaner mans en vroue was totaal geïgnoreer of hulle was langs hierdie simboliese lyne geskets. So hierdie simboliek sal u raak sien in die Ossewa brandwag rondom die vroue, maar ek wil nie vandag op daai simboliek fokus nie. Ek wil fokus op die agentskap van vroue, op individuele vroue se ervarings en ek gaan hoofsaaklik in my lesing vroue se eie woorde ook aan u oordra. Goed. So, as gevolg van hierdie gees van nationalisme en die gevoel dat Afrikaners nou weer 'n common ground gevind het, het 'n klomp mense gedink, maar hierdie eeufeesgees moet bestendig word. Dit moet gehandhaaf word. Ons moet iets doen met hierdie verskriklike emosionele gees. En dit is toe mense, veral in die verdedigingsmag van die Vrystaat, besluit het om 'n organisasie te begin, die Ossewa Brandwag. Ossewa, natuurlik, wat verwys na die eeufees, en Brandwag, is wat Dr. Hans van Rensburg, wat destijds die administrateur van die Vrystaat was, voorgestel het om te gebruik vir die naam. En die brandwag staan by die waantjies. In die aande, die kinders gaan brandwag staan by die waantjies wat oorgebly het by die dorpe. Goed, so uit die verdedigingsmag uit is die Ossewa brandwag toe gebore. En ook hoofsaaklik omdat Hans van Rensburg gevoel dat die Afrikaners glad nie gedisciplineerd nie. Hy kon nie regtig kommandos kry, byvoorbeeld om voor die waans uit te ry. Hy het gesien die Afrikaners vreeslik ongedisciplineerd. En daarom later is daar na die Ossewa brandwag verwys as die gedisciplineerde Afrikaner. Goed, die aanvanklike leier was kolonel Jaas, ons sal nou by hom uitkom, maar u moet in ag neem dat die Ossewa brandwag in die begin 'n kulturele beweging was. Totaal en al kultureel. Dat is vreemd, juist omdat het uit die verdedigingsmag kom en daar besluit is om byvoorbeeld die range van die ou boerenrepublieke te gebruik in die organisasie van die beweging, maar hoofsaaklik, as u hier kyk, sal u sien dat dit kulturele doelwitte was, wat die Ossewa brandwag nagestreef het. Maar geskiedenis is soms anders. En as u kyk na die Ossewa brandwag se wapen, dan sal u dadelik sien, daar's konnotasies van nasionaalsosialisme, nazisme. Ek bedoel, dis so obvious, mens kan dit nie ignoreer nie. Goed, so, waarom? Dink gou-gou daaraan. Vandag as ons dink aan nasionaalsosialisme, dan is dit iets wat ons nie van wil weet nie. En met goeie rede. Maar hierdie was die tydperk voor die Tweede Wêreldoorlog uitgebreek. Mense het nie die perspektief van die Holocaust gehad nie. Mense het nie Hitler se wreedheid gesien. Mense het gesien hier 'n man wat binne 4 jaar die ekonomie opgehef het op 'n vlak wat verbasend is. So die Afrikaner was ook moeg geweest van die parlementêre stelsel. Hy was moeg geweest van partypolitiek. So nasionaalsosialisme wat nie die Westminster Britse stelsel het nie, het half meer Afrikaans gevoel vir sommige mense. Daarby, Afrikaners was baie kwaad vir Brittanje. Sommige is nou nog kwaad vir Brittanje. So dink of was dit daai tyd gewees. En jy weet in 1914, met die uitbreek van die Eerste Wêreldoorlog, het Suid-Afrika deelgeneem aan die kant van Brittanje en daar was 'n rebellie gewees. Net so het al hierdie vreeslike eenheid wat daar nou was in die eeufees, totaal sy gat gesien met die uitbreek van die Tweede Wêreldoorlog en die stryd tussen Jan Smuts en generaal Hertzog. So die Ossewa brandwag is in 1939 gestig, in September 1939 toe breek die Tweede Wêreldoorlog uit. Terwyl die aankondiging gemaak is dat Brittanje oorlog gaan maak teen Duitsland, omdat Hitler Pole binnengeval het, het die parlement van Suid-Afrika gesit. En toe het generaal Hertzog 'n neutraliteitsmosie in die parlement gerig. Sê dat Suid-Afrika moenie deelneem aan die Tweede Wêreldoorlog nie. Die mosie is geklop, Hertzog het bedank en generaal Smuts het die leiding in Suid-Afrika oorgeneem. En so is Suid-Afrika vir die tweede keer in 'n Britse oorlog gedompel en 'n klomp Afrikaners was totaal gekant teen dit. Nou, hier moet u verstaan dat die Ossewa brandwag verander het van 'n kulturele beweging na verzetbeweging toe. Hulle het hulself beskou as die tweede rebellie gewees, die erfgename van 1914 se rebellie. Maar hulle wou dit doen sonder gewere. Dit was die idee gewees. En dis hoofsaaklik die vroue wat dit reg gekry het om dit sonder gewere te doen. Die mans natuurlik, klomp poskantore opgeblaas. Goed. Ek wil aanvanklik net vinnig vir u na van die mans wys. Kolonel Laas was die eerste kommandant-generaal van die Ossewa brandwag gewees. Maar hy was typies van 'n sirkusman, 'n baie geheimsinnig, vreeslike groot bek gewees en meeste van die ou Afrikaners wat betrokke was daai tyd by die ATKV moes maar goed gereël het vir hom. En dan hy was later as gevolg van hierdie wanadministrasie vervang deur Dr. Hans van Rensburg.
een figuur wat in Suid-Afrikaanse geschiedenis baie, baie misverstaan word. Hans van Rensburg, soos ek genoem het, was die administrateur van die Vrye State. Dis so goed soos 'n kabinetspositie gewees daai tyd. En die Ossewa brandwacht gekom en gevra sal hy die leiding oorneem. En hy het toe besluit om die pad van Suid-Afrika te stap in sy eie woorde. En of die boek duidelijk gesê, die paleis van die administrateur op te gee vir die wapad van Suid-Afrika. Was hoe hy dit beskryf het. En toe word hy die leier van die Ossewa brandwacht. Dit het baie legitimiteit aan die Ossewa brandwacht gegee. Hans van Rensburg was 'n geleerde man. Hy het Hitler ontmoet by die Olympiese Spele in 1930s. En hy het baie groot respect ook gehad vir nationaal-socialisme. Hy kon vlot Duits praat en daar so word ook gesê dat hy lang dele van Goethe se Faust net so kon opsê in Duits. Goed, so hy was ook geskool in Duitsland gewees, baie, baie pro-Duits, en dis iets wat u moet in acht neem. Die Ossewa brandwacht was pro-Duits. En u moet dink, dit maak sin, want hier is die geleentheid dat Duitsland Brittanje sal oorwin, Suid-Afrika se Britse kolonie. So as Duitsland die oorlog wen, dan kan die Ossewa brandwacht homself positioneer om dadelijk die mag oor te neem in Suid-Afrika. So, u kan verstaan dat die Afrikaners hulle eie motiewe gehad het. Vir die Afrikaner was dit hoofsaaklik, het dit hoofsaaklik gewentel rondom die herstel van die Boerenrepublieke. Dit het gegaan vir die Ossewa brandwacht mense en vir die Nationale Partij natuurlijk ook, en hoofsaaklik vir die meerderheid Afrikaners daai tyd, die herstel van die republikeinse ideaal van die Afrikaner. En dit is belangrik om vorentoe ook in acht te neem. Goed. Die karakteriserende aktiwiteite van die Ossewa brandwacht was aanvanklik baie kultureel gewees. U moet in acht neem dat dit was 'n baie groot organisasie. Die liberale pers, met ander woorde diegene wat teen die Ossewa brandwacht was, het geskat dat daar so wat 200.000 mense behoort het aan die Ossewa brandwacht. Neem in acht dat daar net 1.4 miljoen blankes in Suid-Afrika op daardie stadium was. So dit was baie groot. Die Ossewa brandwacht self het gesê dat daar 400.000 mense behoort het aan die OB. En dit was nie vreemd gewees om funksies en so meer van die OB te sien waar daar 23 tot 30.000 mense dit bygewoon het. Ek sal nou kom by hoe die tannies pannekoek gebak het vir al die mense. Goed, die Ossewa brandwacht was gekarakteriseer deur baie sterk nationalistiese elemente. Dit was 'n organisasie gewees met takke reg oor Suid-Afrika. Vryheidsdag was 27 februari wat hulle gevier het. Amajuba het 'n ongelooflike groot impak op die OB gemaak. Jy sal sien ook op die OB se wapen. Achter die ossewaantjie is Majuba, en Majuba is gebruik as 'n tipe van 'n feestviering elke 27 februari, en die Ossewa brandwacht het ook die plaas Majuba North gekoop, waar die berg op was, en hulle daar feeste gehou. Vreeslik baie volksfeeste is gehou, kraansleggings, hulle het 'n OB blaasorkest gehad, daar was vlagstrykings gewees, ongelooflik baie optogte. Die Ossewa brandwacht was reg oor Suid-Afrika baie teenwoordig gewees. Iets wat een mens wel nie van die OB moet vergeet nie, is dit was nie 'n klomp nazi's nie. Hoofsaaklik was 2/3 in die OB om vleis te braai. As mens gaan kyk na die Ossewa brandwacht se leierskap, dan sal mens sien dat dit hoofsaaklik intelligentsia was wat hierdie organisasie gelei het. Was redelik, die leierskap was baie middelklas gewees. En Potchefstroom en Stellenbosch en Pretoria se akademici het nogal redelik die leiding vir die Ossewa brandwacht gegee. Die Ossewa brandwacht het ook goed geleenthede gehou wat hulle genoem het beleidsstudielaars, waar hulle nou laar getrek het om papiere, en dan is nationaal-socialisme op Afrikaanse weergawe vir die gewone Afrikaner weergegee. So dit was nie vreemd vir OB vrouwe om totaal en al beleese te wees in nationaal-socialisme. Selfs die kinders was veronderstel om die beleid en maatreels en ideologie van die Ossewa brandwacht te ken. Goed, en as jy hier kyk, sal jy sien die eerste geniale officiersvergadering. Elk een van hierdie mense verteenwoordig 'n tak in Suid-Afrika. Dis hoe groot die Ossewa brandwacht was. En dis vir my 'n baie interessante foto, want kyk hy vrouwe. Hoe sit hulle daar met hulle wit rokke? En die wit rokke natuurlik het baie kontroversie veroorsaak, want dit was die noodregulasies onder Jan Smuts. So niemand kon 'n uniform dra nie, en jy kon nie mars of iets van hierdie aard of militêre drill oefeninge doen nie, want ons is in 'n oorlogssituasie. Die mans van die Ossewa brandwacht het glad nie 'n amptelike uniform gehad nie. Die vroue aan die ander kant het die wit rokke gehad. Die wit rokke was hoofsaaklik dan nou daar gewees om die klasseverskille in die Afrikanerdom te negeer. Dat die een tannie nou nie mooier as die ander tannie aantrek. En op 'n stadium was daar
parlementslede wat vreselike groot kritiek gelewer het teen die vroue wat nie luister na Jan Smits nie. En hulle vra toe vir Emmy de Tooy Steyn, president Steyn se dogter, president Steyn van die Vrystaat se dogter, kleindogter, sy was die hoofvrou van Kaaplan van die Ossewa brandwag. En so sy het toespraak gelewer na Wit Rok voor 'n klomp sappe. En die sappe vra toe vir haar, maar wat gaan julle nou doen as julle nie meer die wit rokke kan dra nie? Dan sê sy, dan sal ons maar groen rokke dra. Dan sê nie, maar wat is nie groen rokke dra nie? Sy vra, wat wil jy? Wil jy ons met rooi dra? En nadat sy dit gesê het, sê hy, nee, maar julle mag dit nie dra nie. Hy sê toe, wel dan sal ons maar nadat ons al die kleren gekies het, maak soos Eva gemaak het. So, die vrouwe het 'n vorm van verset gehad deur hierdie wit rokke te dra, deur, want hulle mag nie uniforms dra nie. Maar die wit rok dui natuurlik nou ook op die reinheid en verwys terug na die volksmoeder. Maar aan die ander kant is dit ook bietjie meer sinister. Dit verwys na 'n tipe van 'n verpleegkunde. En as jy ook na die hoed kyk, sal jy sien dis die sniperhoed wat wys dat as jy rooi is, gaan ek nie jou verpleeg nie. Goed. Hierdie vroue was baie hardcore, julle sal nou sien. Ok, die organe van 'n massavolksbeweging, as ons praat van 'n massavolksbeweging, dan was die Ossewa brandwag precies dit. Dit was nie 'n politieke party nie. Hulle wou nie op party politieke grond enige veld wen nie, want hulle het geglo, dit gaan nie werk vir Suid-Afrika nie. So met ander woorde, dit was 'n volksbeweging. Elke aspek van die Afrikanerse lewe moes deur hierdie volksbeweging aangeraak geword het. Ekonomies, maatskaplik, sosiaal, kerklik. Die Ossewa brandwag wou typies soos nasionaal-socialistische ideologie as staatsorganisatie amper sy vingers in elke paai van die Afrikanerse karaktertrekke sit. So die jeug was baie belangrik gewees. Die boerejeug was 'n baie groot deel van die Ossewa brandwag. Prof. D.J. van Rooij van Potchefstroom was die jeugleier gewees. En dit was ook al 'n alternatief vir die voortrekkers. So mens kan sê, hulle was meer die verregse kinders gewees wat hulle eie organisatiekie gehad het. En dan natuurlik, iets wat ons moet weet van die Ossewa brandwag, is die stormjaars was afdeling gewees van gewelddadige verzet, wat redelik aan die Ossewa brandwag verbind was. Nooit regtig nie, dis baie moeilik. Hans van Rensburg het hulle verwys as die suurdeeg van aktivisme. So, hulle was nooit amptelik deel van die Ossewa brandwag nie, maar van Rensburg was in 'n mate hulle beskermheer gewees. Nou, jy moet verstaan, die stormjaars verteenwoordig die meer gewelddadige verzet teen Smitse oorlogspoging. Onthou, hierdie mense wou die tweede rebellie wees. Hulle wou verzet. Hulle het allemaal gesien wat die rooi lissie dra as lafaards. So die stormjaars was die type van 'n ondergrondse orgaan van die Ossewa brandwag gewees, met die oog om soveel as moontlik kak in Suid-Afrika aan te jaag, om te keer dat daar uiteindelik troepe oor see gestuur word. So hulle wou die verdedigingsmag hier hou. En jy sal hierdie, as jy hierdie lees, ek wil dit graag lees, dit is 'n eed wat hulle moes aflê. Uit vrye wil beloof ek plegtig voor die almagtige God, dat ek my onvoorwaardelik onderwerp aan die eise van my volk se goddelike roeping van my ver. My hoorgeplaaste gesag sal met my pligsgetrouheid gehoorsaam word, en alle bevele of informatie wat ek ontvang sal stiptelik uitgevoer en geheim gehou word. Mag die Allerhoogste gee dat ek my lewe veil sal hê vir die vryheid van my volk en die gedagte van verraad my nooit vind, sonder die wete dat ek my vrywillig die prooi stel vir die wraak van 'n stormjaar. Mag God gee dat ek met my kamerades sal kan uitroep, as ek storm, volg my, as ek omdraai, skiet my, as ek sterwe, wreek my. So help my God. Elkeen moes hierdie eed aflê. En interessant genoeg, ek kon nie amptelike bewyse daarvan kry nie, maar daar is net een vrou wat moontlik hierdie eed afgelê het. En dit was niemand anders nie as Anna Netlingpoel. Daar so is die stormjaars in die tronk, besig om te oefen. En natuurlik dan hierdie twee mense, Julian Visser en H.S. van Blerk, ek sien, hy is nou nie daar nie. H.S. van Blerk, wat ter dood veroordeel was. Want hulle is toe in 1948 vrygestel, toe Dr. Malan die oorwinning van die Nasionale Party behaal. Maar voor dit sou hulle ter dood veroordeel wees. En natuurlik Steve Hofmeyer, die owerste van die stormjaar, wat 'n verwysing is wat ons Steve Hofmeyer vandag se familie is. Goed, dan wil ek net vinnig nog 'n vinnige agtergrond gee van die vroue voor ek oorgaan na die vroue afdeling toe. Die Ossewa brandwag vroue
was baie betrokken bij die noodhulpfonds geweest. Nou, jy moet weet, als gevolg van die noodmaatreëls van Smits, kon enige iemand wat moontlike bedreiging vir die regering was, na interneringskamp toegestuur word. En meeste van die Ossewa brandwaglede, oftewel meeste van die mense wat geïnterneer was, was Ossewa brandwaglede, want hulle het rondgeloop met swastikas in die straat. So, dit is baie makkelijk dan vir 'n polisieman om hulle te identificeer. So is hierdie mans toegesluit en soos jy weet, die genderorde van daardie tyd was van so aard dat vroue nie werk gehad het. Hulle was huisvroue. So nou het hulle geen inkomste meer. Die noodhulpfonds is gestig met die oog op die versorging van geïnterneerdes se familie. En is baie interessant, want is hoofsaaklik deur vroue behartig. So vroue het vir hulle self en hulle mans gesorg. Goed, die grootste kamp was Koffiefontein gewees, soos jy sien. Is hier die uitbeelding van Koffiefontein. Hier is min of meer hoe dit in die kampe gelyk het. Hierdie is 'n baie interessante kunstwerk. Dit was die mense in die interneringskamp kon glad nie 'n tekening gemaak het van hoe dit lyk nie. So hierdie was in 'n checkerboard geverf en uitgesmokkel. En toe het hulle uiteindelik die uitleg van Koffiefontein in die buitekant gekry. En dan ongelooflik baie goed wat hulle in die kamp en die tronk en so aangemaak het. Dis bloot net hierdie wat ek vir u wil gee as agtergrond. Die Ossewa brandwag het later agter uitgegaan, soos jy kan verstaan, Hitler het nie die oorlog gewen nie. Partypolitiek het toegelyk asof dit die weg is waar die Afrikaner die mag gaan kry. 1948 toe wen die Nasionale Party. En die Ossewa brandwag moes erken, hulle was verkeerd. En die geskiedenis het teen die OB gedraai en in 1954 het die Ossewa brandwag finaal ontbind. Maar voor dit was dit 'n ongelooflike dinamiese beweging geweest. En sekerlik die dinamiese orgaan was die Ossewa brandwag vroue. En iets wat u van die Ossewa brandwag moet weet, dit was nie 'n klomp dronk AWB's wat van perde afgeval het. Dit was gesiene mense in die Afrikanerdom wat hierdie alternatief oorweeg het. Kyk byvoorbeeld, wat ek net gou sien, waar is daar sy? Hier het ons vir Erika Tron. Erika Tron wat die eerste burgemeester van Stellenbosch was en later totaal en al geskei het met die Nasionale Party na die kleerlingvraagstuk in die 1970s of in die kleerlingkommissie vraag. So die vroue van die Ossewa brandwag was genoem hoofvroue gewees. Daar was 6 gebiede waarin Suid-Afrika opgedeel was en daar was 'n hoofvrou vir elke gebied. Die vroue afdeling het bestaan uit die vroue afdeling wat kommandantskappe was vir vroue en dan die vroue adjunkraad. Die vroue adjunkraad het bestaan uit die hoofvroue van al 6 gebiede en hierdie hoofvroue het ook sitting gehad op die Groot Raad. Die Groot Raad was die hoogste orgaan van die Ossewa brandwag. En hier raak het interessant, want as jy die Nasionale Party gaan kyk, lyk het glad nie so nie. Ossewa brandwag het vroue wel 'n rol gehad tot en met die hoogste gesag. Hulle het geen beleidmakende rol gehad rondom algemene goed van die Ossewa brandwag nie, maar niks rondom vroue sake en kindersake kon goedgekeur word in die Ossewa brandwag sonder die goedkeuring van die vroue adjunkraad nie. En vroue was baie tevrede met hulle posisie in die Ossewa brandwag. Goed. Vroue was aktief op alle vlakke. Hoofsaaklik was hulle belangrikste rol fondsinsameling. En dit is wat die Afrikaner vrou is. Die Afrikaner vrou is 'n organiseerder. In daai tyd ten minste. En as 'n mens nou kyk na hoe die beskrywing van die vroue was, so hulle het gesê, die mans het net vergadering gehou. Ons het by mekaar kom en ons het begin organiseer. Dis hoe die tannie beskryf, een tannie beskryf het hoe die Ossewa brandwag vroue afdeling tot stand gekom het. Ons het by mekaar gekom en georganiseer. Hierdie is byvoorbeeld nou een van die groot aktiwiteite van die vroue afdeling gewees, die spinkursus wat hulle in Bloemfontein gehou het. En dit is kostelik as mense lees oor hierdie spinkursus terwyl die tannies nou daar gesit en wol spinne, het hulle volksliedjies gesing. En dit was als deel van die hele volksliefde, vaderlandsliefde wat die vroue moes aankweek. En dit het my ook laat dink, vroue spin vandag nog net op 'n ander manier in die gym. So hierdie was half die 1940s weergawe van spinning. Hoe quiet hierdie tannies gelyk. Ek is gek oor hierdie foto. Hierdie tannie lyk regtig of sy jou wil bliksem. Hierdie was in Bloemfontein gewees, die Elsa Nel komando. En ek gaan nou kom by Elsa Nel. Die vroue was baie baie visueel in die strate gewees. En onthou, baie van hulle het nog die klere gehad van 1938, toe vroue begin het om weer die voortrekkerrok en so aan te trek. En jy moet in ag neem, van die kleinste tot die grootste het deelgeneem in die Ossewa brandwag. Die Ossewa brandwag het selfs die boere baba afdeling gehad, vir babas van 6 maande tot 2 jaar. So,
En daar was Ossewa Brandwag trouwens gehou, daar was Ossewa Brandwag dope gehou. So dit was regtig vir sommige Afrikaners 'n baie baie groot deel van hulle lewe gewees. Maar dit was gewone mense, was nie nazi's nie. Ons sal nou daarby uitkom. Vreeslik baie kampe is gehou en hierdie is vir my 'n verskriklike kosbare foto van hoe die drie Ossewa Brandwag vroue besig is om aardappels te skil by een van die kampe. Die menslikheid van die mense van die verlede moet ons altyd in ag neem. Hulle is vlees en bloed net soos ons. Het is baie maklik om hulle te oordeel, want hulle kan hulle nie verdedig nie. Goed, kom ons kom by vroue se verset teen Smit se oorlogspoging. U moet verstaan, ek hou my studente altyd baie lank besig. So, bear with me. Goed. Afrikaner vroue het nog altyd 'n redelike mate van 'n geskiedenis van verset gehad. Ek dink verzet is kenmerkend van die Afrikaner ook, vooral verzet teen Brittanje. Jy weet, in 1806 was Suid-Afrika permanent beset deur Brittanje, en daar het die begin van Britse invloed in Suid-Afrika begin. En jy weet, met die groot trek hulle na Natal toe, stig die Republiek Natalia, en hier kom Henry Kloete met die Britse vlag en annexeer weer. En dis toe Susanna Smit, die vrou van eerwaarde Smit, gesê het, ek stap liever barrevoets terug oor die Drakensberg as wat ek onder 'n Britse vlag doodgaan. Ironies genoeg, sy is dood in Ladysmith. Een van daai goed in geskiedenis wat mens nie vir 'n student wil vertel nie, want dit vat daai romantiek weg. In elk geval, die punt is, daar was 'n vroue deputasie gewees in 1842, wat na Henry Kloete toe gegaan het. En as hy die oorspronklike verslag van Kloete lees, dan sê hy dat die wywe van die Afrikaner mans glad nie hulle plek geken het nie, en een tannie wou homself gelyf gegaan het. So, en die vroue het ook gesê, terwyl die mans gesit en debatteer het in die volksraad, hulle het ook gelei in die groot trek, hoekom hulle nie stemreg nie. 1842, die Afrikaner vrou al stemreg gevra. So, want sy het saam gelei in die groot trek. Onthou, dis iets wat jy moet weet, dis nie mans wat voor uitgetrek het die land beset het en die vrouens het saamgekom nie. Hulle het as familie eenhede gegaan. Dit het 'n sekere interessante kenmerk van die Afrikaner vrou daar gestel. Een waar sy gevoel het, sy is geregtig op 'n plek, en sy het 'n baie sterk plek gehad in die Calvinistiese konteks van die moeder in die huis. Goed, nou, vrouens het dis gevoel, hulle kan, en kyk, jy moet ook verstaan, die eerste vryheidsoorlog en die Anglo-Boereoorlog is hoofsaaklik deur vroue aangevuur. Die eerste vryheidsoorlog, Olaf Schreiner het beskryf hoe dit is in die armchairs of Boer homes gevoer, waar die vrouens gesê het, die mans moet opstaan, hulle moet Majuba toe gaan. En dan natuurlik, toe Bloemfontein gevat is, deur Lord Roberts, en generaal de Wet vir die boere so tydjie gegee het om terug te gaan huis toe, het baie nie teruggekom nie, maar die meeste het. En de Wet self het gesê, dit is omdat die vrouens geweier het om vir daai mans kos te gee. Hulle het geweier om hulle in die huis te laat slaap. En een vrou van die Transvaal se woorde, hierdie is een tannie Wagner, wat het gesê, ek kan dalk 'n ander man kry, ek kan dalk 'n ander kind kry, maar ek kan nie 'n ander Transvaal kry. Goed, so dis die agtergrond min of meer van die vroue van die Ossewa Brandwag, oftewel hulle moeders. Goed. Nou, die eerste verset van OB vroue was min of meer die vredesoptog wat gehou was in 1940. 22 Junie 1940. Goed, so, hier word dit al gesien dat die voortrekker vroue was bereid om die dood bo die verlies van vryheid te kies, en so wil hulle half nou uitdrukking gee aan hierdie sin van onafhanklikheid. Daar waar hulle mans dan nou deur die oorlogssituasie verhoed was om enige iets te sê, want onthou, baie mans was in die staatsdiens, so hulle kon nie iets teen Smits of so sê. Vrouens nie gewerk nie, so hulle kon vir hulle mans praat. En dis presies wat hulle dan ook gedoen het. So hulle wou in die openbaar protes aanteken, en hulle wou hulle eie halfpolitieke moederskap gebruik om tussen beide te tree vir mans. Mans wat geweier het om Smit se rooi eed af te teken, is onder baie druk geplaas, en die brosjure van die vroue op tog in 1940 noem dat vroue namens hulle mans standpunt wou inneem, dat hulle nie verder deur dreigemente en gevaar van ontslag uit hulle werk gedwing sou word om die Afrika eed af te lê en dit vir vreemdes te gaan veg in die verre noorde nie. Goed, so, die destydse aktrise, iemand anders nie as Anna Netling Pool, het toe as Ossewa Brandwag lid begin om te reageer op hierdie nood vir vroue wat wil protes aanteken. Nou, iemand in ag neem, hierdie was 'n baie groot protesoptog gewees. Hierso is van die OB vroue, Tannie Seymour loop hierso, saam met haar ma.
klomp vrouwen uit Pretoria toe gegaan daarvoor. En Anna Netlingpo was een van die wat leiding geneem het in die verband met die protesoptog. Sy het 'n leidende rol gespeel in die OB en was betrokke by baie facette van die weerstandsbeweging en die oorlogspoging. Die optog wat plaasgevind het op Saterdag 22 Junie 1940 is binne 5 dae georganiseer. Dis wat ek sê, luister hoe vroue kan organiseer in die Afrikanerdom. Nadat 'n groep Pretoriase vroue op 17 Junie besluit het om ook vir die vrou van Suid-Afrika 'n geleentheid te gee om hulle stem te laat hoor in die verzet teen die oorlog. Netlingpo vertel dat daar min mense was waarheen jy kon gaan vir steun in daardie dag. Maar sy noem dat die Ossewa Brandwag uiteindelik 'n belangrike rol gespeel het in die vinnige organisasie van deelname op die optog. Luister wat sê sy. Ek het toe al klaar uitgevind dat as jy mense soek om 'n onplezierige werkie te doen, ek bedoel nou nie 'n onwettige ding nie, maar enige iets onplezierigs, as jy enige mense soek om deel te neem aan wat ook al, as jy dan vir die Ossewa Brandwag manne vra, dan is hulle daar as jy hulle nodig het. Op 22 Junie 1940 het daar 6000 vroue van dwars oor Suid-Afrika vanaf Kerkplein afgestap tot by die Uniegebou. Langs die route het nog vroue aangesluit totdat daar uiteindelik 9870 vroue in gelid gestap het. Daarmee saam met duisende mans as toeskouers langs die pad gestaan. En 'n deputasie van 3 vroue, beskryf as bejaarde volksmoeders, het die versoekskrif om neutraliteit by die Uniegebou afgegee vir generaal Smit se sekretaris, meneer minister Hofmeyer. Een van die vroue was die weduwee van senator Stofberg, ou Makkie Stofberg, vreeslike groot seleb in die Afrikanerdom daai tyd. In haar kapasiteit as ou volksmoeder het sy haar rol as afgevaardigde en haar lidmaatskap aan die OB in dieselfde asem verduidelik. En hier is nuwe historiese navorsing wat nooit in ag geneem is nie. Die rol wat die Ossewa Brandwag gespeel het in die organisering van die vroue protesoptog. Toe die versoek kom, sal ou Makkie aan die vroue optog as een van die leidsters deelneem. Sal sy saam met die afvaardiging gaan om generaal Smit te ontmoet, was dit vir my 'n duidelike stem van my geliefde volk wat my roep. Toe 'n versoek kom, wat reeds as 'n innige verlange in my hart gebrand het, om die vroue van Suid-Afrika op te roep tot gebed vir die volksraadsitting en die vredesversoek van duisende wat voor die parlement gelê moes word, was dit 'n nuwe roepstem van my volk. Toe kom daar 'n versoek van die Ossewa Brandwag. Sal ou Makkie nie by die beweging aansluit om op te tree as ons voorbidder nie? Hoe kon ek weier as my volk my nodig het? So, vanaf Kerkplein in Pretoria het die vroue in voortrekkerdrag gestap en openlik geïdentifiseer met die gees van verzet, wat jy in die storie van Susanna Smit byvoorbeeld kry. Netlingpo het hier na Afrikaner vroue verwys as vroue wat nog altyd in ons digkuns en histories 'n besielende element was. Nog 'n prominente vrou wat opgetree het as eregebas by die Uniegebou was M.E.R. Meneer Hoffman, wat deur Erika Tron beskryf is as 'n OB entiteit. M.E.R. het gedien op die OB se gebiedsraad van die Wes-Kaap. Goed, so nie net die vroue het hulle stem laat hoor deur fisies teenwoordig te wees by die optog nie, maar daar was ook 3829 name en 3900 telegramme gestuur as protes. En uiteindelik het mevrou Emmy de Toey Steyn, die eerste hoofvrou van gebied A, in die burger die Kaapse vroue opgeroep om hulle steun by wyse van telegramme te gee. En Anna Netlingpo bedank in 1940 in 'n amptelike omsendbrief die vroue wat uiteindelik 148150 handtekeninge vir generaal Smits gestuur het binne 5 dae. Goed. So hierdie is half die aanloop. Sonder Facebook. Telegramme en telefoonoproepe. Poskaarte hulle nog gewerk. Ja. Goed. Hierdie was die eerste protes wat vroue aangeteken het. En u moet weet, die protes wat vroue in die Ossewa Brandwag aangeteken het, het baie baie fasette aangeneem. Hierdie protes was aanvanklik nou nog sonder gewere gewees. Dan wil ek vinnig 'n meisie aan u voorstel, 'n baie groot heldin van die Ossewa Brandwag, Elsa Bennell. Ek weet nie of u al gehoor het van Elsa Bennell nie. Elsa Bennell is half gebruik as 'n tipe van 'n simbool van wat die ideale Afrikaner meisie moet wees en moet doen in daardie tyd. Nou, u weet dat op 7 Februarie 1940 het generaal Smits toestemming ontvang vir die noodregulasies. En dit beteken iemand kon sonder 'n verhoor toegesluit word. Goed, so laasgenoemde sou uiteindelik die OB te nouste raak, aangesien dit in besonder gehandel het oor die stelsel van internering. Goed, so die versorging van geïnterneerde se families en die herberg van vlugtelinge wat uit die kampe ontsnap het of aangeklaagdes wat vir die owerhede weggekruip het, was 'n taak wat heelhartig onderneem was deur die vroue van die Ossewa Brandwag. Nou, hulle het gepraat van die offervaardigheid en die OB vroue het hulle geskaar hier rondom die omstandighede van 'n meisie genaamd Elsa Bennell. Sy is gebore op 'n plaas in die Oos-Transvaal en luister hier, haar ma was 'n niggie van Jopie Forrie.
ons vreselike groot leier, of groot figuur nie, ons het wat brandwag, half symboliese figuur van die verlede. En hy was half, jy weet, hy was in 1914 deel van die rebellie teen Suid-Afrika se deelname in die Eerste Wêreldoorlog. En hy is as martelaar voor 'n vuurpeloton gesterf. In 1940 was sy 'n matriek op Afrikaans Hoër Meisieskool in Pretoria. Haar ouers het haar voor die Oktobervakansie plaas toe ontbied en daar het sy vir Jan Akkerman ontmoet. Nou, hy was 'n voortvlugtige gewees. Iemand wat deur die regering gesoek was. Ontsnapte, geïnterneerde en haar ouers het hom gehuisves en hulle rede was die Afrikaners wat daardie tyd vervolg is, wat vanselfsprekend baie welkom in ons huis. Akkerman was 'n prominente OB-lid wat saam met Hans Roseboom, wat baie groot kontak met Duitsland gehad het tussen hom en die Ossowa brandwag, genader het om met Duitsland te skakel. Akkerman het haar ouers gevra of sy 'n brief vir Akkerman se vrou na Durban sou neem. Sy het die brief by die huis van Anna Nedlingpool ontvang en het die Oktobervakansie na Durban gereis. As gerieflike skerm vir die werklike rede waarom sy Durban toe moes gaan, noem Nedlingpool dat Nel se blinde darm amper gebars het en dat het in September uitgehaal is. Toe word sy Durban toe gestuur om 'n bietjie by te kom en vakansie te hou. Maar eintlik vat sy die brief vir sy vrou. Polisie was bewus daarvan dat daar 'n sterk stormjaarsel in Durban was en daar was 'n OB-agent by die hawe wat informatie oor skepe deurgegee het na Pretoria toe. Later het die polisie ook beslag gelê op dokumente in die kantoor van 'n OB-generaal in Natal wat daarop gedui het dat hulle het 'n staatsgreep beplan. Goed, dit was dus nie verbasing toe 'n speeder van Sail van die Suid-Afrikaanse polisie kort na die vakansie by die skool opgedaag het nie en hulle het 'n dagvaardiging gereël toe sy nie geweier het om enige iets te sê. En sy is toe in Vrydag 13 Desember 1940 het sy in die hof verskyn. Nou hier het die Ossowa brandwag toe redelik begin om aandag aan dit te gee. Hulle het gou hiervan te wete gekom deur Nel se ouers. Nedlingpool was die een wat die eed van geheimhouding afgelê het en sy het by monde van haar bevelvoerder, wie sy slegs geken het as nommer 53, 'n order gekry waar hy vir haar gesê het: "Daar kom môre oggend 'n matriekdogtertjie voor die hof." Hulle het haar gevang want sy was in Durban. Nedlingpool het 4 vroue onder haar gehad aan wie sy bevele kon gee. En sy het elkeen van hierdie vroue gevra om 5 vroue te bel en daai vroue moes weer 5 vroue op hulle beurt bel. En so. Volgende dag daag daartoe meer as 200 Pretoriase vroue in voortrekker gewaad by die magistraatskantoor op waar Nel moes verskyn. Dit wil voorkom of vroue self hulle voortrekker beskou het as 'n vorm van verzet, wat verwys na die destydse verzet van Susanna Smit, aangesien vroue self besluit het om so aan te trek. Die 200 vroue was almal ongetwyfeld lede van die Ossowa brandwag wat ook aktief besig was met ander werksaamhede. Nedlingpool vertel: "Jy staan daar en dit is warm en jy weet die vrouens moes hulle kinders by die huise laat. Hulle moes dit doen want hulle moes hulle koeksister bakkery by die huis laat. Hulle het mos koeksisters gebak vir die fale om geld bymekaar te maak vir die beweging." Dis met hulle hande vol koekmeel en gekleen volksdrag het hierdie vroue die volksmiddelkonstruksie totaal vir hulle self toegeëien. En wat doen hulle? In die hofsitting staan hulle op en hulle sing "Ken jy dat volk?" Die Transvaalse volkslied. Nadat die magistraat orde herstel het, het hy 'n aantal vrae aan Nel gestel, onder andere wat sy in Durban gemaak het en watter opdrag sy uitgevoer het. Sy het nog steeds geweier om enige iets te sê en daarna is sy na die Pretoriaanse sentrale polisiestasie Tsela toegeneem is. Die 200 vroue het na die vonnis weer begin om die Transvaalse volkslied te sing, maar is hardhandig uit die hof verdryf en het met voortrekker gewaad en al die polisie waar Nel vervoer is agterna gesit. Voor die selle is hulle gekeer deur 4 jong soldate wat wag gestaan het met gevelde bajonette by 'n uistertralie deur. Mismoedig het die vroue nie dadelik geweet wat om te doen nie, maar 'n vrou van Pretoria Wes het hulle aangespoor tot aksie. En hierdie was een van die kostlikste goed wat ek gelees het. Nedlingpool vertel dit soos volg: "Daar was een vrou van Pretoria Wes. Ek sal haar nooit vergeet nie. 'N baie groot dik vrou. 'N jong dik vrou. En haar bootande en haar ondertande voor was uit. En sy huil en sy sê: "Susters, gaan ons toelaat dat die jong sustertjie daar in die selle sit sonder dat sy weet dat ons vir haar gaan bid. Wie volg my?" Ek sê: "Wie volg my? Prys die Heer met." En sy sing die verkeerdste psalm wat jy aan kan dink. Prys die Heer in daardie omstandighede. En ons almal druk vorentoe. Ons stoot daardie hek oop en die soldaatjies gee net pad. Nel noem dat die vroue se sang en gebede buite haarself vir haar groot bemoediging was en sy nooit bevrees gevoel het. OB vroue het dan ook elke dag wat sy in die tronk was vir haar kos geneem. En sy het ook geglo dat die sel langs hare was die van Jopie Forrie waar hy aangehou was voor hy na die plaaslike tronk toegeneem is om gefusileer te word. Goed, sy het dit dan ook gebruik, hierdie vrou, Jopie Forrie, as regverdiging vir haar optrede. Sy het gesê: "As Jopie Forrie sy lewe kon gegee het vir die Afrikaners saak, kan ek nie sien hoekom ek nou my mede-Afrikaners in die moeilikheid moet bring nie."
So beide godsdienst en patriotisme is deur Nel aangegryp in die constructie van haar vroulikheid. So, die Ossewa brandwag het toe 'n landswye protesoptog gereël en 3 dae in plaas van 10 dae was die dogtertjie toe in die selle gewees. En maandag 16 Desember 1940 om 9:00 die oggend is hy vrygelaat. En soos ek vir julle gesê het, Afrikaner kulturele entrepreneurs weet hoe om van 'n ding hoe om op 'n ding opportunisties te kapitaliseer. So sy is op 16 Desember 1940 vrygelaat. Sy kon nie op 'n beter dag vrygelaat word nie. Dit was die ideale geleentheid vir die OB om haar op te hef tot 'n simbool van die ideale boervrou en haar optrede te gebruik vir geweldige propaganda. 'n Groot fees ter ere van gelofte dag is deur die OB gereël by Wonderboom in Pretoria. Baie dinge het in Wonderboom gebeur by die OB. Nedling Pool het die naweek van Nel se aanhouding weer 'n oproep van nommer 53 afgekry om haar te laat weet dat Nel die maandag vrygelaat sou word. Sy het gereël vir 'n voortrekker rok wat Nel sou pas, sowel as 'n motor met 'n afslaan dak. En die oggend van haar vrylating is Nel deur die strate van Pretoria vervoer na Wonderboom, waar daar elke 30 tree langs die pad 'n OB-lid in wit klere was wat haar gesalueer het. En die mans in voortrekker nek het uitmarseer in lang kolonnes in die Ossewa brandwag op pad Wonderboom toe en sy so vervoer na die fees toe. En by Wonderboom het sy 'n oorverdowende ontvangs gehad waar sy die middelpunt van al die liefdevolle vereering was. So hierdie is 'n voorbeeld van hoe die Ossewa brandwag Elsabie Nel se optrede gebruik het en dit half konstrueer het as simbool van vroue se verzet en half 'n jong meisietjie kon gebruik as voorbeeld van verzet. En as u hier kyk, dan sal u sien die Elsa Nel komando was 'n vroue komando gewees wat vernoem was na haar. En ag, shame die onderhoud wat met haar gevoer was was Tannie Elsa al baie oud gewees. So mens kon nie regtig vreeslik baie informatie in haar eie onderhoud kry en haar eie woorde nie. Maar jy kan sien, die tannie was vreeslik verlee en nederig oor die vreeslike vereering wat die Ossewa brandwag van gegee het. Goed, dan was daar 'n baie interessante afdeling van die Ossewa brandwag, die Katdoring Toneelgeselskap. Dit is weer eens die breinkind van Anna Nedling Pool gewees. U weet natuurlik dat sy een van ons beroemdste aktrises is en so diep spore in Suid-Afrika se drama getoon. Ek gebruik Anna Nedling Pool as prins, want hoe kan jy nie van Anna Nedling Pool hou nie? En sy was 'n baie groot lid van die OB, ons sal nou weer by haar uitkom. In elk geval, die Katdorings was 'n toneelgeselskap waar vroue gevoel het, hulle kan by wyse of Pool spesifiek gevoel het, hulle kan by wyse van hierdie beweging half kritiek lewer op 'n kulturele manier teen die oorlogspoging en teen die klomp linkse stande. En so het hulle vreeslik baie tradisionele Afrikaner toneelstukke opgevoer en so meer. En toe later aan is hierdie Katdoring geselskap ook gebruik as 'n skerm vir geheime vergaderings wat deur die Ossewa brandwag gehou was. Want die polisie het een keer by 'n vergadering in Rustenburg daarop toegeslaan en toe was die Katdorings besig daarso met 'n theaterstuk. En in plaas daarvan om toe nou achter te kom dat hierdie vergadering is, het hulle besef, maar die polisie het gedink is bloot net 'n theaterstuk. En toe is die Katdorings gebruik die hele tyd as 'n skerm vir die OB-leierskap om in die geheim te kan praat, terwyl die Katdorings dan nou hulle kulturele dingetjies doen. Nou daar is 'n klomp boeke geskryf, of klomp klein sangboekies geskryf. En een van die beroemdste liedjies was hierdie gewees. Ek dink jy sal het redelik geniet. Dit het die polisie baie kwaad gemaak. Pink Pikanin, jou dae is getel, jy is mos 'n renegaat. Hans Kakie is jou grootste maat, Pink Pikanin, jou dae is getel. Pink Pikanin, jou asem ruik na bier, nou van jy die rooi lis dra is jou land Noord-Afrika. Pink Pikanin, jou asem ruik na bier. Pink Pikanin, jy is dronk dwars deur die nag, swart en wit is ewe goed, vel is vel en bloed is bloed. Pink Pikanin, jy is dronk dwars deur die nag. Pink Pikanin, jy roggel in die sluik, boere goed het jy vermors, Britse goed versier jou bors, Pink Pikanin, jy roggel in die sluik. Pink Pikanin, jy veg mos vir die ryk, jy en Moor en Indiaan staan nou saam in Christus naam, Pink Pikanin, jy veg mos vir die ryk. Pink Pikanin, jy sterf saam met die ryk, elke hond kry mos sy dag, die een is baas wat laaste lag, Pink Pikanin, jy sterf saam met die ryk. So, dit is 'n oulike voorbeeld van hoe hierdie vroue gevoel het oor Jan Smit. Baie rassisties. Dit is nog iets van die Ossewa brandwag, baie mal is ras iets wat 'n mens nie eens na kyk nie. Omdat die Afrikanerdom so ongelooflik rassisties in daai tyd was, was die Ossewa brandwag, dit is half van selfsprekend dat hulle was. So daai is nogal 'n interessante aspek om eendag ook na te kyk, is die rassebeskouing van die Ossewa brandwag. Maar ek wil net vinnig sê, rondom die rassebeskouing het hulle amper heelhartig
die sauer verslag ook aangeneem van die nationale partij. So Dr. Malan's apartheidsbeleid is iets waar die Ossewa brandwag 100% mee saamgestem het. Goed, ek kan hierdie nou nie lees nie, maar, want ek ken dit 10 teen 1, al gehoor van dit, Swart Vark, die speelietjie wat die kinders gespeel het. Ja. En dit is nou maar basis soos 'n polisieman wat Ossewa brandwag lid uitvra, en dan elke keer, wat het jy gisterand gedoen, Swart Vark, vir wie het jy gisterand gesoen, Swart Vark, stil bly sal jou glad nie baat, Swart Vark, Swart Vark. Jy land nog werkloos in die straat. So, dit was 'n manier vir die vroue gewees om sin te maak van die oorlogsomstandighede in daardie tyd. En Annette Lindpool het baie maal hierdie vreeslike amper in die moeilikheid gekom. Maar sy was glad nie 'n tannie wat moeilikheid gevat het nie. En ek wil dan nou juist spesifiek by haar uitkom. En ek wil graag uitkom by die laaste afdeling. En wat ek voel die belangrikste afdeling is. Want dit is die stemme van vroue. En dit gaan ook oor die ondergrondse verzet wat vroue gelewer het. Goddank, dis hoogverraad en die laagverraad. Is waar die vroue tipe van 'n slagspreek geraak het. As 'n man, of as die mans dan nou gevangen geneem was. Nou, Tannie Anna was van die begin af 'n baie groot OB-lid gewees. Dr. Chris Netling, haar man, was een van die owerstes van die stormjaars gewees, en hy was ook geïnterneer. En ek kan omtrent 'n hele akademiese artikel skryf oor haar bydra tot die Ossewa brandwag. Hierdie foto is baie laat geneem aan die einde van, ek dink het was, ja, aan die einde van die bond wat oud geïnterneer is, en hierdie was tydens Hans van Rensburg se begrafnis gewees. En daai foto is natuurlik waar Tannie Anna nog baie jonk is in 1938. Goed, so, in Suid-Afrika se deelname aan die Tweede Wêreldoorlog het ontsettend baie lede van die OB hulle verset teen die oorlogspoging van generaal Smuts. So, jy moet verstaan dat die vrouens geensins apart gestaan het van ondergrondse verset ook nie. Jy kan dink, hulle mans was stormjaars gewees. Hoe kan die vrouens dan nie geaffekteer word nie? As jou man deel is van 'n geheime organisasie, dan gaan julle mos nou weet, presies, wat dat iets is aan die gang hierso. Maar die ding is, hulle het actief bygedra ook. Hulle het hulle laat self en geld en deelneem ook aan die ondergrondse bedrywighede van die stormjaars. Maar jy moet weet, dit beteken nie dat alle OB-vroue saamgestem het met die optrede nie. Mevrou Emmy de Tooy noem byvoorbeeld dat daar van die stormjaars in die Kaap nie regtig was nie. En as hoofvrou van Kaapland het sy nie baie lus gehad vir hulle nie, want sy het gevoel, ek haal aan, 'n mens wil nie roekelose dinge doen nie. Nietemin, baie van die vroue is meegesleer in SJ bedrywighede deur die feit dat hulle mans en seuns deel was van die SJ's. Ander weer het op eie houtjie sonder enige invloed of rol van die SJ's opgetree. Dit was veral die geval met die herberg van voortvlugtiges, wat met of sonder die hulp van die SJ's uit die gevangenis of interneringskampe ontsnap het. Goed, hier is een voorbeeld van die rol van OB-vroue. Mevrou W.S. Du Plessis het in Johannesburg gewerk toe die oorlog uitgebreek het. Toe haar kerel by haar opdaag met 'n rooi lissie en vra of sy dit vir hom sal aanwerk, was haar woorde nee. Dis hier waar ons vriendskap nou eindig. Dit doen ek nou nie. Kort daarna raak sy bevriend met 'n OB-lid en sluit ook self aan by die beweging. Het was nie lank nie of haar woonstel word die vergaderplek van 'n stormjaar sel. Alhoewel sy nie altyd vertroud was met die inhoud van hulle geheimsinnighede nie, was sy meer as bereid om haar woonstel beskikbaar te stel. Soveel so dat sy daarna verwys het as hulle hoofkwartier, waar ammunisie, wapens en dokumente gewerg is. Sy het ook spoedig opgetree om 'n onwettige revolver weg te steek toe daar speerders by haar vriendin se huis opdaag. Mevrou Emmy Leroux, wat haar deel van die OB beskryf as iets wat sy met groot graagte en offervaardigheid gedoen het, het haar woning weer beskikbaar gestel vir voortvlugtiges. Sy noem dat my huis was 'n bymekaar kom plek en soms 'n oase in die woestyn waar offisiere en vlugtelinge hulle innerlike haastig kon verkoek of 'n slaapie na 'n vermoeiende rit wat verby is of wat nog verder gevoer moes word kon geniet. Nadat Anna Netling Pool se man, Dr. Chris Netling, en ook gevange geneem en geïnterneer was, het sy ook 'n huis oopgestel vir mense om in weg te kry. Mense wat volgens haar later baie hoë posisies in die Suid-Afrikaanse politiek sou beklee. Vlugtelinge het in haar solder weggekruip wat die kostuumkas van die Volksteater was. Daar was trappe wat van buite af in die solder geloop het en Netling Pool het hierdie deur altyd oopgehou, aangesien die boodskap rondgegaan het dat haar huis 'n vlugtelingsoord was. Nee, die kostuumkas van die Volksteater was 'n goeie wegkruipplek. Mevrou C.J.H. Steenkamp het tydens 'n klopjag op haar huis haar man in 'n klerekas weggesteek en so die polisie ontwyk. Vlugtelinge se name is soms doelbewus van vroue weerhou. Dis gedoen as voorsorgmaatreël indien polisie hulle sou ondervra. In die woorde van mevrou Greta Wolf, dan kon ek niemand verraai nie, jy weet, as ek nou die soort gewees het, nie waar nie. Dit lyk egter of hierdie maatreël nie nodig was nie.
Mevrouw M.J. Laurens' broer was een generaal in die Ossewa-brandweer. Wanneer hij vluchtelingen naar die huis geneem het, was het 1 keer 2 uur die nacht geweest. Zij het geëerd gestaan, gereed gestaan met warm kos. Zij het ook dikwijls die vluchtelingen zijn kleren gewas. In één voorval noemde zij dat haar broer 2 vluchtelingen met Engelse namen naar die huis gebring het. Terwijl zij die man zijn verweerde kleren was, zien zij die eense naam staan geschreven op een van zijn sokkies. Meneer Biker was toen al die tijd Piet de Tooi. Zij het ook opgemerkt dat die andere Engelsman zijn naam Dries van der Merwe is, aangezien zij afgekomen het op zijn pen waarop het gestaan het. Laurens vertel dat sy echter vertrouw kon word met die informatie. Niemand het ooit geweet nie. Ek het maar stil gehou. Sy noem ook dat sy recht deur die oorlog op hierdie wijze die vluchtelingen gehelp het. Die risiko dat iemand hierdie ondergrondse bedrywighede sou verklap, was altyd teenwoordig geweest. Die plaas van mevrou van der Merwe is ook deur vluchtelingen gebruik. Sake is hier bemoeilik deurdat mevrou van der Merwe se bure nie saam met hulle oor politiek gestem het nie. Hulle was ook anti-OB. Ten spuite hiervan het daar soms soveel as 17 mense gelijktijdig by die huis op kameeldrif buiten Pretoria oornag. H.M. Robinson noem dat vluchteling na vluchteling, saboteer na saboteer, die plaas van mevrou van der Merwe en haar man as veilige hawe beskou het. Die van der Merwe het ook een groot huis gehad op die plaas ten Hemele, waar hulle speciaal kaste ingebou het om te lyk soos een gewone muur met die doel om mense daarin weg te steek as die politie sou opdaag. En hierdie is een baie interessante deelkie, mevrou J. Wagner, wat sonde met die bure gehad het. Haar man was een Duitser en het groot leesiekie gedoop om geïnterneerd te word. Na bewering is haar beerman, ene meneer Viljoen, wat volgens haar waarschijnlijk in die Anglo-Boereoorlog joiner was, en in 1914 aan de regeringskant geveg het, so die ergste soort mens vir een OB mens, aangestel as agent om haar man uit te lok. Aan hom is 12 pond beloof as hy bewys kon lever dat Wagner besig is met ondergrondse aktiwiteite. Toe Viljoen sake vir haar moeilik maak, het sy by hom besoek afgelê en prompt uitgesê. Kyk meneer Viljoen, jy het nou al so baie verraad gepleeg, en nou is jy weer besig om verraad te pleeg. As een vrou jou nog nooit geslaan het nie, dan gaan ek nou vir jou slaan. Sy het ook die algemene oorlogsparanoia tot haar guns gebruik, deur te bluf en te sê, toe hulle nou die dag die ligte, die elektrisiteit in jou huis nagesien het, het hulle mikrofoon ingesit. Ons weet alles wat jy praat in hierdie huis, en nou gaan jy moeilikheid optel. Daar was ook gevalle waar anti-OB gesindes hulle self voortgedoen het as vluchtelinge en by die vrouwe onder na oornag het. En dis waarom die vrouwe redelik baie versigtig was hiervoor. Hier is ook redelik oulik. Die blote teenwoordigheid van vluchtelinge het vrouwe vanzelfsprekend in moeilike en incriminerende posities geplaas. F.A. Forrie was een groot stormjaar en hy was een voortvluchtige en hy het een Rooms-Katholieke priester, een ou paap, sy motor gesteel. En mevrou Fiekie Botha, wie sy woonstel ook die vergaderplek van SJ was, het 'n vriendin gevra om saam met hom te ry na haar pad. Op die pad kom hulle op 'n donkiewaad af, en toe Forrie die remme trap, was het onklaar, en hy ry die donkie dood. Terwyl Forrie nog in die motor sit, onderhand hy spoedig met die eienaar van die donkie en vergoed hom vir sy verlies. Maar omdat hy gesoek was deur die polisie, het hy so gauw as moontlik uit die motor gespring en van die tonele weggehardloop. En so sit mevrou Botha en haar vriendin met 'n gesteelde motor en 'n dooie donkie. So, die twee vrouwe het echter op hulle eie veilig by die huis gekom, sonder enige konfrontasie met die polisie. Baie mans, wie se vrouwe betrokke was by die ondergrondse bedrywighede, en die vrouwe nooit uitgevra daaroor nie. Mevrou Haasbroek noem byvoorbeeld dat vrouwe nie hulle mans kwalik geneem het vir die geheimsinnigheid nie. Sy vertel, ons wou nie eintlik weet wat die mans doen, dan het ons ook ontstel. Ander vrouwe, soos Anna Nedling-Pool, het ander redes gehad. Ek was nooit die soort vrou wat uitvraarig was nie. In die opsig is ek 'n vreselike trotse mens. Ek sal nooit vir iemand vra waar hy was of wat hy gedoen het of die soort van dinge nie. Ander weer was sterk bewus van wat hulle mans aangevang het en het sonder skroom genderpolitiek gebruik om die polisie te ontwyk. Soos reeds genoem was die polisie op die spoor van mevrou Wagner se man. Op 'n vraag oor waar haar man se 303 geweer is, het mevrou Wagner geantwoord. Sergeant, hierdie inspekteur by jou, hier is 'n getuie. Hierdie goed wat jy vir my vra, jy vir my man vra. Hy kan nie lieg nie. Maar ek sal vir jou lieg dat neete op jou kop bars. Mevrou C.A. Pretorius het weer haar man actief bygestaan in die versteek van wapens. Toe hy vermoed een van vriende wat hom gehelp het in 'n sabotasiepoging gaan hom verraai, dat hy en sy vrou spoedig die wapens en bomme, wat versteek was in 'n veldmagasyn, in die huis gaan bære. Hy het dit as vanzelfsprekend aanvaard dat hy sy vrou kon vertrou. Meneer Pretorius vertel, sy was natuurlik bewus daarvan dat daar 'n magasyn was wat in het veld gehad het bomme in goed was. Dikwels moes ammunisie spoedig van buiten af in die huis ingedra word. As het sou reën. En mevrou Haasbroek se man en haar eenminnige vrou om die buiteoond, waarin sy gewoonlik brood gebak het, warm te maak, want daar moet beskuit gebak word, nadat het hard gereën het. Sy vermoed toe dat haar buurvrou die oond wil gebruik, soos dikwels die geval is. Mevrou Haasbroek het echter omgesien na haar kinders en nooit gesien hoe die beskuit gebak word. Later vind sy uit dat haar oond gebruik is om wapens en ammunisie wat nat gereën is, spoedig droog te kry.
so dat geen nieuwe betekenis aan die kaalvoet volksmoeder voor die oond. Om flink te denk is die OB vrouwens betrokkenheid by onderduimse dade ook genoodzaak. So het mevrouw van Merwe die gesteelde geld van stormjaars in die karkas van haar dooie perd begrawe, toe die speer dus by haar opdaag en die huis begin deursoek het, en mevrouw Wagner het gehelp om die 303 geweer in een kozijn in vast te mesel. Goed, dan nog net kortliks, soos genoem het Netling Pool, net soos die stormjaars die eed van houding afgeleen en opdrachte van boe ontvang, waarvan sommige heeltemal onangswekkend was, sê sy. Sy het ook een paar ou waardevolle dokumentjies in haar besit gehad, wat sy op vindingryke wijse in een kussingsloop aan een suppressboom in haar tuin gehang het. Vrouwe was ook bewus van die kodes en syne wat OB-lede gebruik het om mekaar te waarsku. Op 'n dag kry mevrou Wagner kennis dat die polisie haar huis gaan visiteer. Sy het die inkriminerende dokumente in haar besit in 'n tas gepak en na motor na die bank toe gery. By die bank het die bestuurder, wat 'n OB-lid was, haar gewaarsku dat speerders in siviele drag haar agtervolg. Op pad huis toe sien sy die polisie agtervolg haar en sy draai vinnig in 'n agterstraat in. Met trots vertel sy, hy dink toe natuurlik ek wil hom dodge en dis toe ook wat ek gedoen het. Sy het spoedig die dokumente afgegee by 'n predikant wat ook 'n OB was. En die speerder wat uiteindelik toe by die huis vir haar gewag het sonder skroom toegelaat om haar motor en die leedtas te visiteer. In hoor of meer dieselfde oord moes sommige vroue dikwels intelligensiewerk doen, boodskappe oordra en met mense skakel. Mevrou Fiki Botha vertel dat haar aandeel in die oorlog was om te dien as skakel tussen Dr. Chris Netling en die vlugtelinge. Sy het baie maal dokumente in haar besit gehad wat sy moes afgee by een of ander persoon wat verpligtig was of spionasiewerk gedoen het. Ten spyte van baie klopjagte op haar woonstel kon niemand iets inkriminerend teen haar kry nie. Mevrou Greta Wolf het weer opgetree as motorbestuurder. Sy vertel, ek was maar altyd reg om te ry. En vanweer die oorlogsmaatreels was petrol natuurlik geransoneer, maar sy was 'n onderwyseres en lid van die noodopliga, so van die Unie Verdedigingsmag het sy af toegang gehad tot baie meer petrolkoupons. En sy sê daardie petrol is natuurlik gewoonlik vir die Ossewa brandwag uitgery. Wolf het dikwels ammunisie vervoer en het die SES geneem na plekke waar hulle drade geknip het en ander sabotasiedade uitgevoer het. Sy moes by meer as een geleentheid vinnig wegry van die toneel af. Boon behalwe dit is haar agterplaas ook gebruik om gesteelde motors weg te steek om mee te vlug indien nodig. Goed. Oor haar ervaring in die ondergrondse Ossewa brandwag vertel mevrou Wagner, ons het baie pret gehad. Ons het baie dinge gedoen wat ons nie moes doen en ons het baie dinge aangevang wat ons ook eintlik nie moes doen. Dit was vir ons eintlik partykeer baie lekker. Mevrou Wolf praat uit dieselfde mond. Dit was natuurlik 'n avontuur om te voel dat jy nou hier is om 'n diens te doen en niemand weet daarvan. Ongetwyfeld het nie almal hierdie sentimente van mevrou Wagner gedeel nie en daar was ook baie swaar kry verbonde aan vroue se deelname aan die verzet. Maar vroue van alle persoonlikhede het hulle bydrae gelewer in die Ossewa brandwag se verzet teen die oorlogspoging. Van diegene wat erken het, ek was maar altyd 'n baie vreeslike bang mens, tot vroue soos mevrou Wagner wat stip vasgekyk het in 'n revolver se loop en gesê het: "Ou grootman, ek skrik nie vir 'n revolver nie. Waarom maak jy so geraas?" En haar grysse moeder, wat met 'n groot lang lepel in die hand vir dieselfde polisieman gesê het: "Jou satanskind, vir wie dreig jy met 'n revolver? Ek het in die boereoorlog baie kakies oor hulle kop geslaan. Maak dat jy uitkom." Verzet beteken ook nie noodwendig drastiese optrede soos die plan van bomme of sabotasiedade. Anna Nedling Pool beskou byvoorbeeld vroue se herberg en hulp aan vir vlugtiges as 'n direkte vorm van verzet teen die oorlogspoging. Ek haal aan: "Jy weet self van die maniere wat ons gehad het om mense ondergronds te hou. Maar daar was geen kwessie dat ons besig was om iemand anders se land se probleme te probeer oplos nie. Ons was hier besig om nog op te tree teen ons vyand wat ons van watter eeu af vervolg. Van die Kaapse dae af, net waar ons trek en land skoonmaak, agterna gekom het en hulle pale in te slaan en te sê dis hulle grond en te annexeer. Ons was net besig om op te tree teen daardie basiese eerste aardsvyand. Ons het hier probeer om dinge voor te berei vir die groot dag wat eendag sou kom. Al sou ons nie meer lewe nie, die bevrydingsdag en die bevrydingsuur." Vroue betrokke by die Ossewa brandwag was duidelik die bewus van die dualistiese aard van die beweging, die kulturele sy en die verzet sy. Die feit dat die OB so sterk verdeel was langs die lyne van gender, het vroue nie gekeer om op verskeie maniere deel te neem aan die organisasie se verzet teen Smits regering nie. So, in die proses was vroue aktief besig om hulle eie identiteit te konstrueer en bowe al die dinamiese, meestal teenstrydige betekenisse van volksmoederskap in te span, ten einde vir hulle meer agentskap toe te eien. So, hulle deelname aan die tweede rebellie was baie, baie eie soorte gewees. U moet verstaan dat as ons praat van konteks, moet ons hierdie mense binne konteks sien. Baie van die goed wat ek aangehaal het en baie van hulle eie woorde is baie vreemd vir ons.
baie politisch onkorrek. Goed wat jy nie vandag kan sê. Vooral van my studente is dit dikwels interessant om te sien hoe hulle reageer in die eerste en tweede jaar wanneer jy hulle konfronteer met hierdie verskriklike groot Afrikaanse nationalisme in die verlede. Iets wat vandag glad nie meer aanvaarbaar in die openbare toneel is. En dis juist goed. Iets kan dalk nie aanvaarbaar wees in die openbaar vandag nie, maar dit was in die verlede. En dit beteken nie dat ons kan die verlede noodwendig oordeel vanuit die norme van vandag nie. En dit is waar konteks uiteindelik inkom. En dit is waarom ek hoop dat u die Ossewa Brandwacht vroue in konteks kon sien. Ook sien dat dit was ook maar vroue wat geen keuse gehad het nie. Vroue wat gedwing was deur oorlogsomstandighede en so meer om daar te by te dra. En verder moet u ook verstaan dat baie van hierdie vroue later opgeneem was in die Nasionale Party en net so hulle verzet voorgesit het by wyse van die Nasionale Party. Iets wat u moet ook moet verstaan, iemand soos Anna Netlenpool, as mens nou kyk na haar beskrywings van hoekom sy deel geword het van die Ossewa Brandwag, dan sê sy haar lewe was deurweef van kleins af soos 'n fyn draad vir die bereiking van die republikeinse ideaal. Dit was 'n verskriklike groot slag vir Afrikaners, dink ek, in daardie tyd, om te leef met die wete dat die republieke was weg en hulle is 'n kolonie. Emotioneel en sielkundig het dit 'n verskriklike groot impak gemaak, die verlies van vryheid. Al die onderhoude wat ek gelees het, kon jy agterkom die Afrikaners was amper obsessief gekant teen Brittanje. En een mens kan dit verstaan. Jy weet die onlangse navorsing dui op 34.000 vrouens en kinders, nie 27.000. So, dis nou nuwe navorsing wat deur Celeste Reynolds gedoen is. En in daardie tyd was dit baie nader gewees. Ons het meer as 100 jaar se afstand. Hulle het dit nie. En daarom het hulle gedink soos wat hulle gedink het. Ek dink meeste van die Ossewa Brandwag mense was opreg. En ek dink hulle het nasionaalsosialisme gebruik vir hulle eie doeleindes. En hulle doeleindes was Afrikaner nationalisties gewees. So met ander woorde, of Duitsland nou sou wen of nie, dit sou groot flop wees as Duitsland wen, want ek dink nie Hitler sou die Afrikaners se kooi bloed ignoreer nie. Ek dink nie hulle het mooi deurdink nie, maar dit was 'n geleentheid gewees wat die Afrikaner dalk kon kry as Duitsland die oorlog wen. Goed. En ja, jy moet verstaan die Noordwes Universiteit pik en die Ossewa Brandwag stap baie lanke pad. Meeste van die akademici in daai tyd wat leiers was van die Ossewa Brandwag was pik akademici gewees. Alhoewel dit iets is wat ek nie vandag baie hard moet sê. En daar staan sy digitaliseringsproses aan gang by die pik. En jy moet gaan kyk by die Erfenisstichting, die Ossewa Brandwag Museum. Sy nuwe tuiste is by die Voortrekker Monument. Daar is so klein uitstallingkie daar, maar die museum het meer as 3000 voorwerpe, so hy kan baie groter. Maar gaan nag hulle bietjie wat hulle uitbrei. Goed, baie dankie. Ek wil net vir jou vra oor die nasionaalsosialisme. Ek het nou na daai Erfenisstichting se dokumentasie gaan kyk en ek het die koerantjie bietjie deurgelees. Daar's 'n hele klompie van hulle by die Erfenisstichting wat mense as 'n PDF kan lees. En dit is interessant dat hulle eintlik bitter min oor nasionaal sosialisme praat. Hulle praat die hele tyd van Christelik nasionaal. Dit is asof hulle wou wegstuur in daai koerant. Mense soos Geoffrey Cronje was baie hoog op in die Ossewa Brandwag gewees. L.J. Du Plessis in hierdie type mense. En as mens kyk, dan sal jy sien Nick Diedricks se werk oor nationalisme het 'n verskriklike groot impak op die Ossewa Brandwag gemaak. 'N tipe van 'n organiese nationalisme het hulle van gepraat. Dat die Afrikaner 'n tipe van 'n volksorganisme is. Die filosoof Herder se filosofie se volksmitologie is baie mal gebruik deur die ou nasionale party. So as ek die Ossewa Brandwag ideologie moet beskryf, dan sal ek altyd sê dis Afrikaner nationalisties, Calvinisties, nasionaalsosialistiese idees. Dis baie moeilik om dit bloot net in 'n boksie te plaas, omdat hulle soveel van hulle eie interpretaties aan nasionaalsosialisme gegee het. En as 'n mens na die ideologie kyk, dan sien jy bloot dat dit al wat die Ossewa Brandwag wou doen hiervan, by wyse hiervan, is om daai vryheid te kry van Brittanje af. Ek dink hulle was so desperaat dat hulle sou self klomp nazi's word net om nie meer onder 'n Britse vlag te wees nie. Met na 100 jaar se vervolging dink ek kan 'n mens dalk begrip hê.
My ouders het in die Bethel district in die Oost-Transvaal destijds geboer. En my ma was, my pa was net 'n gewone lid. En my ma was 'n veldkornet. En hulle daai, ek weet nie of jy daarvan weet nie, maar hulle het in daai tyd daar so in die nagte gedrol. Ja. En dan hulle, daar was al goed van, hulle mag nie links regs gesê nie, so hulle het 'n paar koerant aan die een voet vastgemaak, en sê hulle koerant voet, kaalvoet of wat. Kaalvoet, lakvoet. En my ma het ook vertel, en daai tyd as jy, hulle was baie ernstig, my ouers was baie goed republikeine, hulle was, hulle was die republikeinse ding nie groot ding. Maar my ma het ook vertel, my pa nou, het my fysiek gesê nie goed, my ma was vol pret, het was vol pret, denk ek. Want sy het ook gesê, sy haar ouwe deurklop in hulle omgeving. En hy, al wat hy hoef te sê, hy kan net sê naam van die merwe, dan weet jy, van die merwe was die woord al, dan moet hy 'n kamer gegee en kos gegee en hy kan oorblij daar. Maar sy het vreeslik baie wonderlike interessante goed vertel van hulle belewenis. Daar was vroue wat verskriklik baie verloor het in hierdie oorlog. Ons praat van man en drie seuns. Sy het met niks uitgestap. So dit was nog steeds 'n oorlog. Ek het dit nou baie ligtelik voorgestel, maar 'n mens moet in ag neem dat hy baie swaar kry gegaan. Dat vrouens het honger gaan slaap partykeer. En dis waar die Ossewa brandwag noodhulp vir ons ingekom het, waar die genderrolle in 'n mate verander is, waar vroue moes geld insamel en sorg vir vroue. My ma kom van Bultfontein in die Vrystaat. En selfs, sy is 2002 al oorlede, maar selfs, sy het ons baie staakies vertel, my pa het ook gaan skuipskiet en dan braai hulle die hele dag. Maar my ma het selfs op haar ou dag, as sy vir ons vertel van die bure, wat ons allemaal goed geken het, dan sy gesê, oom Hendrik het daar drade geknip. En dan sit natuurlijk nog, laat die doringdraad, die is jylle gewoon drade. Maar ek wil eintlik een vraag vraag, was eintlik 'n politieke technische vraag. In 1939, toe hulle die stemming in die parlement hou en generaal Herzog verloor. Waarom het die constitutie nie bepaal dat daar een verkiesing uitgeskryf is? Waarom is generaal Smuts aangestel? Wat is die rede? Die feit dat die motie geklop was, het hy aanvaar. So ek weet nie, ek kan gaan kyk daarna, maar wat opkom by my dadelijk nou, is generaal Herzog het self gekies om te bedank. En Smuts het dan nou as adjunk oorgeneem. En ek vermoed ook, as 'n mens gaan kyk na die samensmeltingsooreenkoms tussen Herzog en Smuts, dan moes daar dalk in die party se grondwet een of ander iets gewees het, wat Smuts die geleentheid sou gee om oor te neem. Die ding is, ek dink ook, dit was 'n baie noodsaaklike tyd gewees, daar was nie regtig tyd nie, so oorlog het uitgebreek. Letterlik, Brittanje het oorlog verklaar, toe sit Smuts en die parlement en Herzog hulle, toe was die volksraad in sitting gewees. En ek dink dat dit was die rede, of een van die hoofredes hoekom dit so vinnig gebeur het, is Herzog het net gesê, hy gee dit nou maar oor aan Smuts. En kyk, daarna het ons natuurlik nou Klaasie Haven gaan en so aan, wat die Afrikaner Party gestig het. Maar Herzog het daarna in 'n mate totaal van die veld af verdwyn. Maar ek weet nie, dit is 'n baie belangrike en interessante vraag. Ek dink ek moet daarop gaan ingaan. Toe ek 'n kind was, het my pa 'n plaas gedeel met ene dokter Leibrand in Swaziland. Hy was die jongste seun van 'n bokser, Rugby Leibrand, wat 'n spioen was en wat op een of ander stadium doodstraf gekry het. Nou, ek het baie skoolvakansies op die plaas gewerk en baie te doen gehad met die dokter Leibrand en hy my vertel van sy paase dinge en dat hy eintlik, daar word nie so in die boeke gesê nie, maar daar was eintlik 'n nuwe verband tussen hom en haar stryd om. Hulle het ooreenkomst gehad dat Ruby sy nou direct bevele kry uit Duitsland. Hy het nou een verband gehad met die nazi's daar en so verantwoordelikheid neem vir die sabotasie aangeleenthede, terwyl haar strijd om sy besig
hoe met die opleiding van die materialistische, militaristische geaardheid van die OBI-beweging. Is dit correct? Ek is nie seker oor Hans Strydom. Ek weet net vir 'n feit dat die helfte van die goed wat neergeskryf is oor Robbie Leybrand is 'n halwe waarheid. Daar is ongelooflik baie weggesteek, veral met die saak daai tyd toe hy voor die regsbank gedien moes kom. Baie van die goed is heeltemal weggesteek van die publiek af. Nou, daar is glo dokumente in die Osifa Brandwag argief wat nie daar hoort nie. Ek het dit nou net so gehoor in my 10 jaar wat ek betrokke is by die OB argief. En onder andere die dokumente lê in dieselfde lêer as die hoogverraadsaak teen die stormjaars. En daar is daar ongelooflik baie informatie oor Robbie Leybrand wat nou nie meer onder embargo is. So ek wil baie graag na daai dokumente gaan kyk. Maar dis interessant wat oom sê, uiteindelik wou Leybrand natuurlik ook, daar was die storie gewees dat Smits daar sluipmoord beplan was op Smits en selfs 'n sluipmoord op Hans van Rensburg, waar daar kontroversie was waar die Osifa Brandwag en Robbie Leybrand glad nie meer oor die weg gekom het in sekere kringe nie. Maar hierdie goed was so ondergronds gedoen en so agteraf gedoen dat die amptelike geskiedenisse van die Osifa Brandwag bevat 'n ou paragraafie of twee daarin. So dis 'n bewys dat dit wat oom byvoorbeeld nou aanraak is 'n gedeel van Osifa Brandwag geskiedenis wat nog so ontgin moet word. Dis net nie waar en daar's soveel vrae wat die OB nog opper. En u weet die rede waarom ons nie byvoorbeeld die antwoorde het nie is na die nasionale party se oorwinning het hulle skaam gevoel oor die Osifa Brandwag, want dit was 'n teken van verdeeldheid in die Afrikanerdom. En die NP het half begin om nie vreeslik baie aandag aan die Osifa Brandwag te gee nie. Dit was maar die bond van oud geïnterneerdes wat aangegaan het met die geskiedenis. Seker gemaak het Hans van Rensburg en sy vrou het 'n huisie tot in die einde. Maar eers nou kan ons begin om met afstand na die Osifa Brandwag te kyk. Want regtig, wie gee nou om oor hierdie stryd vandag? Dit is 'n totale ander stryd as wat daar gevoer word vandag. So ek dink ons kan die poskantore opgeblaas. Julian Visser en Hendrik van Blerk. En dis toe hulle wat ter dood veroordeel is. Ja. Ek wil net graag weet hoeveel mense is dood as gevolg van die Osifa Brandwag se aktiwiteite. As jy weet en hoeveel mense is toe dood in die Suid-Afrikaners is toe dood in die Tweede Wêreldoorlog. Die sabotasiedade weet ons van 2 mense. Wat Visser en van Blerk doodgemaak. Maar dit was 'n ongeluk gewees, nadat die poskantoor in Benoni opgeblaas is. En wat die Tweede Wêreldoorlog se sneuwel, wat die met Suid-Afrikaners wat in die Tweede Wêreldoorlog gesneuwel het, is ek nie seker nie. Ek vermy militêre geskiedenis soos die pes, so ek kan nie daar vir oom antwoord nie. Ek het gehoor is so 10,500 omtrent. Aan die woorde die OB moes eintlik 'n beter werk gedoen het, dan sal hulle meer mense gespaar het, nee. Gespaar het. Vermoed jy daar gaan 'n 2038 viering van die groot trek wees en indien wel, hoe gaan dit lyk? Moet dit dat ek hier dok besig is met die dokters my agtergrondshoofstuk of terwyl historiese agtergrondshoofstuk gaan oor die simboliese Osifa trek. En toe het ek al die akademiese artikels oor die simboliese Osifa trek gaan lees. En daar's 'n artikel in die 1979 weergawe van Historia deur APJ van Rensburg. En daar beskryf hy 'n brief wat die voortrekker wat by die voortrekker monument uitgekom het. Niemand weet waar hierdie brief vandaan kom nie. En op die brief staan by die volgende viering van die groot trek om eers oopgemaak te word op 2038. En daai brief word gehuisves by die voortrekker monument in 'n kluis. Wat nou, so ek weet nie, as 'n mens kyk na die 38 vieringe daai tyd, die ATKV het die leiding gegee en dit was asof dit spontaan, dit was 'n baie groot spontane ding wat plaasgevind het. Maar ek dink 2038, dit lê so ver, ek weet nie. Miskien ook omdat 'n mens as kind hier in die 50 jare groot geword het, jy was bewus, ek was bewus van sekere goed, my pa het ek eers ook eers later, hy het nooit aan my erken nie, maar hy was 'n OB lid gewees. My ma het behoort aan die vroumoederbeweging en die goede, en hoe dat die, ek wil amper sê die OB goed in die Afrikaner gemeenskap ingesuiver het, en ek ben die voortrekkerbeweging, die goed het als, na my mening,
is het toch in een mate die die OB beïnvloed. Ja. Ek ben, toe jy nou net nou die foto van die drie dames waar hulle sit in aardappelskil, wat het my bijvoorbeeld herinner is aan die Berg en Toerklip op Stellenbosch, jy weet nie. Dis reg. Jy weet, dat's, ek ben, die hele kultuurbeweging binnen Afrikaner gemeenskappe het, ek wil amper sê, in groot mate uitgevloei. Hmm. Uit hierdie OB-beweging. Jy weet, sonder om of die goeie van jou lezing vir my was, die bewusmaak, dit is nie net kwaadwilligheid wat hier ontstaan het nie, maar dit was een mate van om mense weer by mekaar uit te bring, omgee en hoe ook al. Dis asof daar met die vreselike politisch korrekte gees waarin ons leef vandag glad nie meer in ag geneem word dat mense het nie in die verlede kwaadwillig opgetree. Hier waar ons sit, is ons besig om geskiedenis te maak. Elkeen van u is besig om u eie sosiale geskiedenis te skryf. Is jy kwaadwillig besig? Nee, dit is gewone mense gewees. Meegesleer deur goed wat hulle nie eens besef het, hulle was meegesleer deur. Maar iets wat jy gesê het wat vir my belangrik is, is dat die OB elemente wat mense hier sien, die republikanisme en so aan, in die Afrikanerdom baie half diep gewortel geraak het. En daar is iets wat my redelijk tikkel, en dit is waarvan my dokters ook eindelijk een deel is van een baie groter project, waar ek noemde die quo vadis problematiek, die Afrikanerse vraag wat hy homself gevra het, van die eerste 9 vryburgers wat vrygestel is, waar jy nou? Die Afrikaner hoort, waar hoort hy? En daar is een groot identiteitskrisis tans, vooral onder die studenten. Julle wil nie weet hoe sukkel die studenten op Potch nie. En Potch, soos jy weet, is die plek waar die meeste Afrikaanse studenten is. So dit is een lieflike experimenteringsveld vir nou. En as jy daar kyk, daar is een problematiek in Afrikaner identiteit. En ek denk een van die goed wat ons Afrikaners nie wil erken nie, is ons is redelijk rechts in ons wortels. En ons vergeet het. As jy kyk na die Ossewa brandwag, as ek nou kyk na 1938, en jy sien hoe half die mooi van Afrikaner nationalisme uitgekom het. En eweskielik breek die Tweede Wereldoorlog uit en verdeeldheid is net so bitter soos in die Anglo-Boereoorlog. En as gevolg van daai, het hierdie constructie van Afrikaner nationalisme, half wil ek sê, daar's wat se woord in Afrikaans, of Engelse woord morf. Dis half asof Afrikaner nationalisme gemorf het in hierdie verrechtse element, wat wie sou weet, dat dit was in die Afrikaner. As dit nie was vir die Tweede Wereldoorlog nie, sou ons nooit achterkom dat die Afrikaner dalk self so regs kan wees as om hierdie wapen te dra nie. Nationale Party bewys het al klaar. Die ANP bewys het al klaar. Maar my studieleier praat van die radikalisering van Afrikaner nationalisme, wat in die Ossewa brandwag plaasgevind het. Waar, en kyk, jy sal seker ook gehoor van Dunbar Moody, wat gepraat het van die Afrikaner civil religion, hoe Calvinisme half so ingemessel was in die civiele, of in die publieke sector, dat ons het half, die NP het in 'n mate ons socially engineer. En hulle het, die klomp papas. Die NP manne laat my altyd dink soos 'n klomp bekommerde papas. En ek dink daar was ook die groot probleem gewees. Maar niet te min, ek hoop ek maak sin. Ok, ek denk, sal ons nog 2 vrae vat. Wat was die rol van die broederbond in die Die rol van die broederbond? Kyk, in die begin met die stichting van die Ossewa brandwag, was daar een groot controversie wat kolonel Laas was dalk een vrymeselaar geweest. Die Afrikaners is vreselijk bang vir die vrymeselaars. En om daardie rede was een klomp mense van die groot raad ook mense gewees wat betrokke was by die broederbond. Kyk oom, baie van, kyk die ATKV en die broederbond het ons ook redelike bande later gehad, vooral na 1938. En omdat die OB gevloei het uit 1938, was daar redelik baie broederbondlede, wat behoort het aan die Ossewa brandwag. Maar, in 1941 het die Nationale Party en die Ossewa brandwag geskei. Want generaal Hertzog, Dr. Malan, het vir Hans van Rensburg gesê, ons van die partijpolitiek, jylle is een volksbeweging. Jylle mag nie op partijpolitieke front enige invloed heen. En toe gaan publiseer die Ossewa brandwag een concept grondwet. En Dr. Malan het toe besluit om totaal te breek met die Ossewa brandwag. En nadat die breek plaasgevind het, het die broederbondse invloed in die OB ook baie minder geword. Want mense het maar die pad van die partij gevolg. En daar is ook een interessante deel van die Ossewa brandwag geskiedenis. Ek het een artikel daar oor geskryf oor Afrikaner vrouwe politiek.
en oor hoe die tannies uiteindelik baie kwaad geraak het vir mekaar as iemand Hans van Rensburg aangevat het of iemand Dr. Malan aangevat het. So jy het jou mense van wat van Rensburg aangehang het, jy het jou Malaniete gehad en in die koerante het die vroue mekaar met briewe aangevat. In elk geval. Ek het so gesit en luister en ek sien 'n parallelle ding met wat gebeur het met die Afrikaners en wat die afgelope jare gebeur in die swart gemeenskap. Die vroue wat opruk. Die ondergrondsheid. Dit is maar nie dieselfde ding. Dit is eienaardig hoe die geskiedenis homself herhaal. En dis my 'n mooi woord in Afrikaans. Dit is eienaardig. En in geskiedenis self ook begin, ek was so paranoïs die afgelope tyd, moet wat, ek wil nie meer koerante lees, want jy sien patrone raak, en dan vraag jy jouself af, en ek dink jy moet dit weet, en ek dink ons allemaal besef dit, ons leef in baie interessante tye. Sjaal, baie dankie.